Ek is bang om die verkeerde klere aan my gesig te sit wat nie by my sal pas nie. Ek weet nie, as ek te blauw gaan of te pink gaan of te groen gaan, dan gaan ek dalk simpel lyk. Waar ek, as ek net mascara aansit, dan weet ek, daar is nie iets fout nie. Tot huidiglik was Hilda nie baie suksesvol met haar grimering nie, want eerstens is sy te haastig en tweedens, sy het nie eintlik baie grimering nodig. As jy al begin rondhol die oomblik as jou voet in die vloer tref, dan sal net 'n baie eenvoudige grimeer voorkoms vir jou werk. As jy min grimering gaan gebruik, dan moet jou grimeer items trefkrag hê. Kleur somme jou lippe heeltemal in met die nude gel lippotlood. Die kleurlose candy sugar lipglans sal sorg vir sensuele glinstering terwyl dit jou lippe so effens laat uitplomp. As jy jou lippe inkleur met 'n gel lippotlood, dan vlek dit jou mond en so bly die kleur baie langer aan sonder dat dit bloei in die fyn plooitjies. Slim. Die verligting van die donker kringel onder jou oë kan ook nog 'n rukkie neem om te verlig, maar tot dit gebeur, druk my 2-in-1 Powder Foundation direk onder jou oë aan om daai verdonkering te verbloem. As jou vroegoggend rondtrippel haastigheid jou laat val oor jou voete, kies 'n blosser wat sommer oogskadu ook kan wees. Probleem opgelos. 'n Blosser is gewoonlik die weeskind van grimering, want baie vrouens is huiwerig om te gebruik. Die Brazilian Tan Blosser is my keuse vir mense wat donker hare en donker oë het. Dit lyk ongelooflik. Dit bestaan uit 2 vermengingskleure wat jou net 'n natuurlike songesoende voorkoms gee. Die Brazilian Tan Blosser is die uitstekende oogskadu as jy net wil hê jou oë moet sprankel. Met 'n kleiner borsel wend jy dit op jou boonste ooglede aan net om jou oortollige oogvel ook so 'n bietjie te verbloem. As jy so min grimering gebruik, bly weg van 'n bruin mascara, want die effek is net te gering. Jou mascara moet altyd swart, water en smeerbestand wees, soos hierdie Super Lash mascara wat ek vir Hilda aanwend. 'n Belegging in die Moisture Seal grimeerselaar is 'n belegging in jou grimering wat die heel dag sprankel as jy woes moet rondhardloop. Met min van die regte grimering kan jy elke dag hou van die meer gesofistikeerde vrou.